werk hard en eerlik. Ons het 'n paar studies terug hieroor gepraat. Ek kan nie onthou wanneer dit was nie, ons het hieroor gepraat. Efesiërs 5:28, as iemand 'n dief is, moet hy dit is nommer 1 op hom steel, dan nommer 2 is hy moet deur harde werk op 'n eerbare manier self in sy lewensonderhoud voorsien. So met ander woorde, daar's 'n ding van harde werk. Ons moet hard werk. Spreuke 14:23 sê harde werk bring beloning, om net te praat bring gebrek. Dit dag gaan nêrens sê nie. So om hard te werk is 'n voorreg. Om hard te werk is 'n eerbare ding voor die Here. Ek dink te lank het ons gemaak of harde werk 'n straf is. Nou vir baie mense beleef hulle werk as 'n straf, maar ek en jy moet 'n kop skuif maak. Ek en jy moet 'n paradigma skuif maak wanneer dit kom by ons werk. Dalk is jou werk nie so lekker nie, maar om te sê die werk wat ek doen is eerbaar en is reg voor die Here en is goed. Wel, dit is nou as jy eerbare werk doen. As jy nie 'n tollenaar is en geld vat wat nie in jou behoort nie. Efesiërs 6:7 sê al is julle wie van julle voel baie keer soos 'n slaaf by jou werk? My personeel mag nie hulle hande opsteek nou nie. Ek wil net gou kyk, hulle mag nie. Okay. So Efesiërs 6:7, al is julle slawe, doen julle werk met lus soos vir die Here en nie vir die mense nie. Hierdie is die sleutel wat ek en jy moet gebruik om hierdie slot in ons brein oop te sit om te sê die oomblik wanneer ek hierdie ding verander, maak dit my werkswêreld vir my oop om te sê, "Wow, ek werk nie vir 'n maatskappy, vir 'n baas, vir 'n werkgewer eerste nie. Ek werk heel eerste vir die Here. Ek werk heel eerste vir die Here." Nou, hierdie prentjie is baie swak gehalte, maar hy sê iets wat ek hier wil uitkry. Ja, as jy nou nie kan lees daar nie. My job is rewarding, satisfying, slowly crushing my soul. En dit kan wees dat jy hier sit en jy identifiseer hom jy, ooh, dis ek, dis ek. En daar's nog een wat ek gelees het, die prentjie was nog laer gehalte, so ek het dit uitgetik. I like my job only marginally more than I like being homeless. Is daar iemand wat daarmee identifiseer? So, dis een rede hoekom ek werk, want ek kan nie op die straat gaan bly nie. En dit is tong in die kies gesê, maar ek dink daar steek waarheid daarin. Dit kan wees dat dit is waar jy is. Jy sit hier, jy sal dit nie hardop sê nie, maar jy haat jou werk met elke vierkante millimeter senuwee. Ek weet nie wat dit is, alles in jou liggaam wat dit doen nie, maar jy doen. En jy sit volgende hier, dan wil ek ietsie vir jou sê. Josef het sy broers nogal kwaad gemaak. En hulle het hom toe in 'n put gegooi, hulle wou hom doodmaak. Julle onthou dit. En toe besluit hulle, man, as ons hom doodmaak kry ons niks nie. As ons hom verkoop kry ons daarvan geld. So kom ons verkoop hom as 'n slaaf. Nou sê gou-gou vir my, hoe sou jy gevoel het as jou broers, jou bloedbroers jou verkoop het as 'n slaaf en jy gaan werk net vir verblyf en kos? Kan jy insien dat jy so werk sal haat? Kan jy dit insien? OK, kom ons vaar dit verder. Josef was toe die beste slaaf wat hy kon wees. Josef was die beste slaaf. Op daai oomblik het hy homself onderneem om voor die Here vir Potifar en in sy huishouding so te dien dat Potifar gesê het, "Die Here is met hierdie man. Die Here is met hierdie man en ek kan hom vertrou met alles in my huis, want hierdie man het iets anders in hom." En sien, dis die ding wat ek en jy moet klik wanneer by my werk is. Ek moet my werk doen. En of jy swat en of jy werk en of wat dit ook al is wat jy doen, moet ek doen nie vir Potifar nie, nie vir heide nie. Ek moet dit doen vir die Here. Dat mense kan sien iets is anders. Dat mense kan sê, "Ek moet by hierdie ou, ek moet langs hom gaan staan want die Here seën hom so en ek wil hê die seën moet oorspoel na my toe." Jy moet die rede wees, maar weet julle wat, partykeer is ons so negatief en so morbied en ons kla en kerm en kla en kerm. Mense kry geen van God se seën by ons nie, want ons is so negatief die woorde wat om ons aangaan. Om terug aan die volgende. Stop dit. Ons moet Josef se voorbeeld volg. Amen. Okay, from bad to worse. Toe Potifar se vrou ons nou, julle ken die storie. Hier's te veel kinders, ons kan nie al die detail gee nie. Maar toe gaan hy en Potifar gooi as gevolg van sy vrou se situasie, gooi hom toe in die tronk. Nou, as jy nou slaap was, sou jy klaar sê, hoorie, dit kan nie erger as dit raak nie. Wel, surprise, surprise, nê? Hy word in die tronk gegooi. Nou sit hy tussen 'n klomp kriminele. Nie net heidene nie, maar kriminele, bandiete. Nou sit hy daar. Wat doen hy? Hy word die beste. Wat noem jy hom nou? Bandiet. Tronkbewoner, ek weet, die kriminele. Hy's nie krimineel nie, maar hy word die beste daar wat hy kan wees. Selfs in die tronk sê hy, ek gaan my God hier inbring. En hulle gee hom erkenning en hulle lig hom op. Hy word daar, ek weet nie, die hoofseun onder die bandiete, ek weet nie. Ek weet nie waar jy is nie.
maar ek weet jou pad van waar jy nou is op is langs hierdie pad. Dat jy jou hart anders moet instel om te sê, weet jy, dalk hou jy niks van jou werk nie, maar begin dit doen vir die Here. Jy het altyd, die Engels sê audience of one, dis vir wie jy te doen. Ek lewe vir die Here. Ek is 'n appelboom, die mense geniet die vrugte van my lewe. Ek geniet dit nie self nie. Hulle geniet dit. Dit wat ek doen, doen ek vir die Here. Amen.